Ek dink dit is klaar te laat. Sorry dat ek dit sê, is klaar te laat. Oktober is die in Rema Kerk. Kommuniste gebruik nog altyd en die demokrate gebruik nog altyd pastore om pastore te val. In Roemenië het hulle pastore gebruik en aangestel op 'n komitee. Uganda wat hulle nou so baie dood, duisende dood nou. Dit het nou weer gebeur. Laasweek is hulle dood, die Christene. Wil jou nie bang maak nie, maar jy moet wakker raak, geraak het. Ray McCauley, ons noem sy naam openlik, sy seun Josh McCauley, het saam met die ANC 2 Oktober 'n komitee gestig wat rule elke kerk, control oor churches. Vergeet van die jab en die goed, hulle kontrole julle altyd, al lank al. En nou gaan hulle die kerk kontrole. En hulle gooi hierdie goed voor, waar iemand loop 'n gras eet het, iemand met 'n doemblik gespuit het, en hulle sê ons moet die kerk kontrole. Die prokureur, onder hulle is daar ook 'n ou wat 'n fout maak. Onder die dokters maak daar mense fout, en daar's wette om hulle aan te kla. 'n Pastoor wat 'n fout maak, gaan kla man. Daar is 'n wet, maar oké. Ons het gegaan die 8ste Oktober. Ek het 2 maande gesmeek. Ek het gesê asseblief, kom Pretoria toe. Ons is nou die 13 November in die Kaap. Kom ons maak 'n stand, Christene. En ek was baie bang. Want Toko Makwanzane het self gesê, met haar mense, ou Rooie sal met sy 50 mensies voor die Unie gebou staan. En ek het geweet as dit gebeur, gaan Cyril teken en alles gaan gebeur. Ons het gery, amper 1000 kilometer van Appington af. Ek het my wit pastore gesmeek. In Pretoria, oral. Dit gaan nie hier oor ons meer, dit gaan oor die kerk se oophou. Hier gaan dit oor ons almal se belange. Gaan nie oor DA, ANC of wat nie. Ons was 8500. Daar was nie 10 wit pastore nie. Ons het gearriveer. So ek gaan met julle praat, baie ernstig, dat ek dink dit is klaar te laat. Sorry dat ek dit sê, is klaar te laat. Die bladsy is klaargemaak, die komitee is klaargestig. Ons gaan nou maar oorgaan in Hooggeregshof sake, laat ons dit, ons gaan alleen staan, wie gaan daai geld stuur? Vir AfriForum sal hulle stuur, om 'n renoster te beskerm sal hulle stuur, vir solidariteit sal hulle stuur, maar nie vir die Jesus wat in 'n kruis gehang het nie. Al noem ons onsself Christene, ons sal nie stuur nie. Ek stuur. Hierdie is waarheid wat ek julle praat. Ons gaan nou in die Kaap stap, die 13 November bid. Ek en my pastoor Makuba, gaan nie oor hoeveel followers jy het nie, maar sy het 2.3 miljoen followers in Suid-Afrika, so ons is dankbaar dat sy help en sy loop oop vir Jesus se ding. Die wittes het die evangelie Suid-Afrika toe gebring. Klomp swart mense vat dit verder en 'n klomp ander vernietig het. Dit is ook die waarheid. Ek gaan nie vanaand daaroor praat nie. Okay, dis al wat ek wil gesê het. Hier is werklik iets in die gang. Julle moet die nuus dophou. Hulle sal dit nie op die nuus gooi nie. Die CRL, dit is hulle. Die dokument lê daar. Dis klaar verby. Cyril het haar teruggeroep om te teken. Al wat die Christene nog kan doen, moenie hoor net pla ons nie. Watter van ons het stil gesit toe ons so groot was? Huh? Ek was nog buite egtelik ook. Ek is gebore daar in Ograbies. Ek weet tot vandag toe nie wie is my pa nie. Ek het 'n goeie vermoede. Hy is nou taamlik in die nuus. Hy het 'n vliegtuig ook daar in Amerika. Donald Trump. Ek het uitgewerk. Ek moet sê ek hou nogal baie van my stiefma, maar los dit nou daar. Maar